Goeiemôre, goeiemôre, good morning, how are you, lady in red? Nee, hoe gaan dit vanmôre? Dit gaan goed, dankie met jou, welkom terug. Baie lekker, ja, skielik is ek in winter in, jong. Ek het gehoop, jy gaan vir ons 'n Vietnamese dientjie hier neerie. Ja, ek sukkel, kyk, as my... Nee, jy jok nou, want daar's 'n treffer, jy het vir my gesê, daar's 'n treffer, ek het gehoop jy sou nou al teen die tyd geleer het. Gee my so 'n week kans, of die naweek, dan sal ek hom nou lekker oor en oor luister, en dan behoort ek terug te kom, want op hierdie stadium kom my aksent heeltemal anders uit. Mense eerder dink ek was in Indië, as in Vietnam, of so. Nee, jy moet dit vir ons Sorry, 100% reg kry. So, jy het huiswerk. En hulle skud hulle biscuit daar aan die ander kant. Nou ja, die week is amper op sy einde en ons staan gereed om dit op die regte manier af te sluit met 'n program vol pret en plesier en is die 3 P's: pret, plesier en pita. Ja. Wat terug is. Sy man, ek weet julle het my glad nie gemis nie. Ek het julle natuurlik aan die ander kant baie gemis. So dis vir my baie lekker om terug te wees. En kom ons hoor gou-gou, waarna kan jy ook uitsien? April was natuurlik Wêreld Parkinsons Maand en Etienne se leef van Parkinsons South Africa gesels met ons oor wat die toestand werklik beteken en waarom beter sorg so belangrik is. Op jou sportfront gaan ons Suid-Afrikaanse waterpolo vrouenspan maak hulle geskiedenis en kaptein Shakira January vertel van hulle sukses by die wêreldkampioenskappe in Malta. Mal daaroor gewees om daar weer 'n punt te kan bewys, jy weet. Yes, Ons kyk ook na die uitrustings by die Met Gala saam met Lorraine Olivier en Michelle Howell van Style and Makeup Effect en hoe hierdie modeneigings ons alledaagse styl beïnvloed. Sien julle, ek het net my strikdassie vandag bietjie vergeet. En dan kom Tamlin Wessels se kuier met haar splinter nuwe liedjie en 'n baie nice liedjie moet ek sê. Dis nie so diep nie, maar dit is baie lekker hier by ons vanmôre. Kyk, ek dink as jy nou wou deel wees van daai gala geleentheid, probeer nou dink waarmee sal ons kan werk hier op die tafel. Ja. Maar ek dink jy sou net 'n beker op jou kop moes sit of so iets. Is dit eienaardig. Is dit 'n aardige stories? Aardig om mense te sê so bly ingeskakel. Ons gaan 'n paar Dis foto's amper deel. soos kuns wat aardig raak en waaroor ons ook al gesels het. Aardig, maar almal gons dan daaroor. Maar dit was die tema, was kuns. Maar later meer daaroor. Ja, dit moet gaan ek lyk. Ja, sy. Nee, Pieter is reg. Die internasionale passasiersskip MV Hondius wat deur middel van Kaap Verde van suidelike Argentinië na die Kanariese eilande reis, word deur 'n ernstige gesondheidskrisis in die gesig gestaar. Dit nadat 'n 70-jarige Nederlandse passasier siek geword het en op 11 April op die skip oorlede is. Die skip het op 24 April Sint Helena bereik en daar is gereël dat die bejaarde se liggaam van daar af terug na Nederland gestuur word. Sy 69-jarige weduwee het of liewer net die 69-jarige weduwee het die liggaam vergesel en is ook toe nou kort daarna op die 27ste April by OR Tambo Internasionale Lughawe oorlede as gevolg van die feit. As gevolg van 'n ineenstorting, ja. Op daardie selfde dag het 'n Britse passasier ernstig siek geword en is hy na Johannesburg oorgeplaas waar hy tans in die intensiewe sorgeenheid behandel word. Dit is bevestig dat die passasier 'n variant van die Hantavirus het. Nog 'n passasier het intussen op die skip gesterf en 2 bemanningslede toon ernstige asemhalingssimptome en benodig ook dringende mediese sorg. Die oorsake van die ander sterftes is egter nog onbekend en dis nog nie bevestig of dit met die virus verband hou nie. Nou die skip met sowat 149 mense van 23 nasionaliteite, nie een Suid-Afrikaans nie aan boord, is tans naby Kaap Verde en owerhede oorweeg om passasiers vir mediese ondersoeke te laat afklim. Die Nasionale Departement van Gesondheid beklemtoon dat daar geen rede vir paniek in Suid-Afrika is nie, aangesien slegs 2 pasiënte die land binnegekom het. Volgens die Wêreldgesondheidsorganisasie word 'n internasionale reaksie gekoördineer en ondersoeke is ook aan die gang om te bepaal of daar enige verband tussen die sterftes en die virus is. Die Hantavirus is 'n skaars maar potensieel dodelike siekte wat hoofsaaklik deur kontak met knaagdiere oorgedra word. Dit kan ernstige long- of nierprobleme veroorsaak met 'n hoë sterftesyfer in ernstige gevalle. Baie belangrik om te sê, hierdie is nog 'n ontwikkelende storie. So ons hou die nuus dop, maar ek weet Dr. Angelique Coetzee het ook gesê daar is geen rede om bekommerd te wees wat Suid-Afrikaners betref nie. Maar maak ook seker, sy het net gesê, jy kan voorsorgmaatreëls tref en seker maak dat jou omgewing skoon is en dies meer. Maar dit laat ou nogal 'n bietjie wonder en dink, nee, as jy nou op 'n passasiersskip gaan ook vir 'n lekker naweek wegbreek of so en so iets gebeur,
Sit hulle ou dan in kwarantyne? Hoe werk dit, né? Daar's 'n hele ek dink daar's 'n hele plan wat gevolg moet word in daai opsig. Maar ja, ons hou dit met groot belangstelling dop en ek dink dis jammer om te hoor dat daar alreeds sterftes was as gevolg daarvan. Baie So hopelik nie veel meer nie. Of enigsins nie. Een van die dae dan dra ons almal weer maskertjies net om seker te maak. Nee, Voorkomend, net om voorkomend. ons gaan nie nou die mense paniekerig maak nie, Pieter. Moenie daaroor bekommerd nie. Kyk, ek is nou weer, nou lyk ek slim. Maar lyk vir my hierdie wat noem mense dit as jy nou ietsie aan het soos ekstra het. My bril is 'n bykomstigheid. Jy sien, goeiemôre. Nou ja, slim horlosies, het jy 'n slim horlosie? Het jy 'n slim horlosie? Jy het 'n slim horlosie. Ja, Ek het ook 'n slim horlosie. Ek wat hom lees is slim om die horlosie te kan verstaan. Maar slim horlosies is deesdae deel van amper almal se oefenroetines, maar navorsing wys dat ons dit nie blindelings moet vertrou nie. Hoewel jou horlosie vir jou hoope data soos kalorieë, hartklop per minuut en slaapaktiwiteit gee, word die meeste daarvan nie regtig gemeet nie en dit word bloot beraam. Wil jy nou meer? En dit is waar die foute insluip. Neem nou maar kalorieë byvoorbeeld, né? Volgens studies kan die hoeveelheid kalorieë wat jou horlosie bepaal, jy moet inneem met meer as 20% onakkuraat wees. So jy gaan of te veel of te min en jy gaan nie reg eet nie. As jy eet is dan presies daarvolgens beplan, kan jy dalk heeltemal te veel of te min eet, soos ek nou gesê het, wat jou gesondheid dan direk kan beïnvloed. Selfs die hoeveelheid tree wat jy neem, is nie altyd akkuraat nie. Wys jy nou. Slim horlosies maak op armbeweging staat om ou tree uit te meet en aktiwiteite soos om 'n stootwaandjie te stoot, gewigte te dra of te loop met beperkte asemhaal, armswaai hoor net vir my, beperkte asemhaal, dan gaan jy maar stil staan ja. 'n Beperkte armswaai kan die telling waarskynlik minder akkuraat maak. Wat hartklop betref, werk die slim horlosie puik terwyl jy sit en ontspan in 'n boek lees. Maar sodra die sweet begin loop en jy hart oefen, raak die lesings dikwels onbetroubaar. Verstaan jy? En so kan jy aangaan. En hoe stywer jy hom sit, hoe meer het hy invloed, hoe losser hy hang. Nee, slim horlosie, wys jy nou net, né? Daar's 'n hele tegniek betrokke. Ek het nogal gewonder hoe kry dit reg om almal so slim te wees. Ek moet vir jou sê, ek hou nogal gewoonlik my slaapgewoontes dop. Ja. Ek sien ek het blykbaar 4 ure en 55 minute geslaap, maar is dit nou akkuraat? Ja. Ek weet nie. Ek weet nie, ek het gisteraand letterlik, dan dink ek nou gaan ek 'n goeie uur slaap, dan het ek my oë oopmaak, dan is dit 5 minute. 5 minute wat ek geslaap het. Ek dink is seker maar nog die tydsverskil van die verskillende tydsones en die dinge. Dit het gewoonlik of dit werk gewoonlik so wanneer 'n mens moet terug gaan skool toe Pieter. Ons verstaan. Ons verstaan. Terug hok toe. Hier Ja, is ek. Ja. daar is hy. En ek rek en strek nog, jy weet, net om net so weet te voel hoe voel dit om so 'n bietjie vroeg op te staan. Baie lekker. Maar nou ja, jou gesondheid verdien kwaliteit wat jy kan vertrou. Met Gulf Drug Company kry jy bekostigbare noodsaaklike medisyne vir die hele gesin, van pynverligting tot vitamiene en meer. Gulf Drug Company fokus op hoë kwaliteit en internasionale standaarde, sodat jy met gemoedsrus kan kies. Besoek gulfdrug.co.za vandag om meer van pynblok te ontdek en neem beheer van jou gesondheid. Gulf Drug Company, kwaliteit sorg elke dag. Bly waar jy is, want ons is net hierna terug met nog lekker nuus, goeie geselsies en natuurlik op en top musiek. Goeiemôre.